sê, as hier iemand is, en jy sê vanoggend, ek is moedeloos, nou Jesus het moed vir die moedelose. Misschien sê jy, ek is krachteloos, maar wat vir jou sê, hy het kracht vir die krachteloose. Misschien sê jy, ek voel ongered, hy het redding vir die ongeredde. En maak nie saak wat jou behoefte, jou nood, volgend is nie. Die Heere kan en wil voorsien. Misschien sê jy, ja, my pad lyk of hy toegemaak is, en hy is ongelyk en hobbelrak. Nou die Bybel sê, die woord van God is 'n hamer. Nou 'n hamer kan klippe stukken slaan. So vertrou God, dat deur sy woord en deur sy gees, hy vir jou 'n pad oop kap. Nee, al hierdie obstakels stukken kap en hy die pad uitvat. Miskien voel jy jou deur stoot. Vertrou God, dat hy hierdie deur sê jou oop maak en oop kap. Hy is die God. Hy sê, ek maak 'n deur oop, niemand kan hom toemaak nie. Hy maak 'n ongelyk pad, 'n reguit pad. Prys die Here. Nou, ja, dit is so lekker, dat die mense eintlik voel, maar nou ja, ons kan nou net nog sing en huis toe gaan, maar ek glo dat die Here deur sy woord altyd wil praat. Nou, die Bybel is nie maar net 'n boek wat vir ons baie keer so dik en onverstaanbaar is nie. Die Bybel is 'n brief van die Here direk aan jou en my. En ons moet net meer aandagtig lees in God se brief vir ons. Nou ek glo die Here wil dan deur sy brief, sy woord tot elkeen van ons spreek vanoggend. Jesaja 26, as jy jou Bybel saamgebring het, dit daar in die Ou Testament, bietjie warm is daar, ek wonder of ons hierdie venster almal lekker wyd oop kan maak, ek weet nie, daar agter so kan lekker wyd oop maak, maak oop, laat daar net 'n lekker trekkie deurkom, ek nie, hey, jy moet sweet, en warm kry nie, maak lekker oop, daar sy, daar sy, maak oop. Nou, Jesaja 26 vanaf vers 1 sê, in die dag sal hierdie lied gesing word in die land Juda. 'N sterk stad het ons. God stel huil tot mure en skanse. Maak oop die poorte, dat die regverdige nasie kan ingaan wat die trou bewaar. U sal 'n standvastige gesindheid in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op U. Vertrou op die Here vir ewig, want in die Here, Here is 'n ewige rots. En dan vers 7, die pad van die regverdige is gelyk. U maak die spoor van die regverdige gelyk. Dan vers 12, Here, U sal vir ons vrede beskik, want U het ook al ons werk vir ons volbring. Prys die Here, die Here doen groot dinge. En dan vers 20 ook, sê, kom my volk, gaan in jou binnekamers en sluit jou deur agter jou toe. Verberg jou vir 'n klein oomblik, totdat die grimmigheid verbygaan. Nou, tot so ver, die Here seën sy woord aan ons harte. Nou, ons teksvers is daar die derde vers van daai geleese gedeelte wat sê, U sal 'n standvastige gesindheid in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op U. En die tema van ons boodskap is standvastigheid in Christus Jesus. Nou, daar is verskillende woorde wat ons gebruik wanneer ons sekere eienskappe in mense wil beskryf. So sal ons byvoorbeeld sê, iemand is vriendelik. Dan daardeur wil ons sê dat die uitstaande kenmerk van daardie persoon is vriendelikheid.
Of ons sal sê iemand is liefdevol of vredeliewend. Met ander woorde, wat ons wil sê, so 'n persoon hou nie van bekleierigheid nie. Die persoon sal enigiets doen sodat daar weer vrede onderling kan wees. Nou, dit is die mense, hierdie vredeliewende mense is die mense wat gewoonlik sag en mooi en diplomaties met ander praat, nê. Nee, dis ook die mense wat weet dat die Bybel sê 'n sagte antwoord keer die grimmigheid af, nê. Nee, ons kan so maklik, so haastig, so vinnig wil 'n antwoord gee. Al diep asem, dink twee keer en gee maar 'n sagte antwoord wat maar presies dieselfde kan deurgee. Nou, die Bybel sê ook, hy sê salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Nou aan die ander kant van die spektrum kan ons hoor dat mense beskryf word as nors, as kwaad, as kortaf, as ongeskik, as opvleend, humeurig, bekleierig, aggressief. En ek stop nie, daar kan meer wees, nê. En dan moet sê vir mense die kontras, en dan wil ek vanoggend vir u sê, daar is 'n waarheid daarin, dat 'n mens met sekere eienskappe in jou lewe gebore word. Maar dan is daar ook net so 'n groot waarheid daarin, dat baie van hierdie dinge word aangeleer en aangekweek deur dit wat 'n mens waarneem en sien in jou omgewing. Nou, baie van hierdie goed word aangeleer deur maats, kleintyd, deur vriende, deur familie en in die besonder deur ouers. Nou, jy weet, as die ouers lief is om te stry en te beklei, dan kan jy redelik seker wees dat jou kinders daai patroon gaan navolg. Nou, in Galasiërs lees ons dat daar 9 vrugte van die Gees is. Liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. En jy moet hierdie vrugte begin ken, net. Ek dink ergens aan die einde van die jaar, want ek hoef nie so vreeslik makkie hou nie. Ons moet eerder sê, okay, hierdie jaar het jy tyd gehad om 'n bietjie die vrug van die Gees te memoriseer, en dan gee ons so 'n bietjie 'n blaadjie uit, dan kyk ons wat skor ons, nê. Dan is belangrik, nê. Nou, dan lees ons in daardie selfde hoofstuk in Galasiërs, en dan sien ons daar is 18 vrugte van die vlees, dubbel, soveel as die goeie vrugte, en ek wil dit gaan vinnig lees, hierdie negatiewe vrugte van die duivel, vrugte van die vlees, nê, hy sê, en die werke van die vlees is geopenbaar, namelijk overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderheid, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naywer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, braserye en dergelike dinge waarvan ek julle vooraf gesê het en nou ook sê dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie kan beerwe nie. En dan kom hy en dan sê hy, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid. Hy sê, teen sulke dinge is die wet nie. Hy sê, as ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. En dan sê hy, ons moet hierdie werke doodmaak van die vlees. Nou, jy weet, ek het al baie keer gewonder, maar nou, hoekom is die vrug van die Gees, maar net 9, en die werke van die vlees is dubbel, dis 18, en dan besef vir almal net, dat dit
wat die duiwel gebruik, nê, is eintlik so user. As hy net met 9 sou kom, sou hy nie veel kon uitdruk nie. Nou maak hy dit meer. Maar dit is eintlik alles sulke simpel, niksegende goede. En ons laat dit werk in ons lewe toe. En dit moet nie, want die vrug is die een wat moet uitstaan. Jy weet, en dit net, liefde. Die Here sê, jy het net nodig 9, want hierdie is kragtig. Liefde het Jesus aan die kruis vasgenaam. Liefde bring ons tot bekering. Liefde bring die mense in die okkulte tot bekering. Hulle sê agterna, maar dis die liefde onder julle wat gemaak het dat ek die Here aangeneem het. Want in al hierdie dwaallering in die okkulte funksioneer alles op haat, op hierdie werke van die vlees, want dit kom van die Satan af. So dit, en as hulle die liefde sien, dan is dit iets wat hulle nodig het, nee, en wat hulle trek. Nou, soos wat die werke van die vlees en daai vrugte aangeleer word, en aangekweek word, oor 'n lang tydperk, is dit ook die feit, dit moet afgeleer word. En baie keer is dit ook maar weer eens 'n tydperk. En dis 'n proses. En elke mens doen dit op sy tempo. En God werk ook met elke mens uniek. Jy weet, as jy miskien iemand in jou familie of kring ergens is, en daai persoon sal op 'n dag sê, nee, ek gaan nou werk aan hierdie feit dat ek nie so maklik kwaad word nie, nê. Net het ek al gesien in die lewe, nê. Dan is alle oë op hierdie ou gerig, nê. En oomblik wat hy kwaad word, hoe het jy kwaad geword? Maar dit was nie jou werk, nê. Ek lees nie die Bybel die Here sê hy skel jou ons polisie man, nê. Daai ou weet dadelik, wow, okay, ek het kwaad geword, nê. Hy voel klaar sleg. Nie nodig om vir hom daar te wys nie, nê. Ons het net nodig om mekaar lief te hê, mekaar te aanvaar soos wat ons is en vir mekaar te bid. Groot fout wat ons baie keer maak, jy weet, jy dink ek dink so en ek voel so. Dink jy, "O, ek is seker alraai, dis seker reg." Nou wil jy almal moet soos jy dink en voel. Kan nooit werk. Nee. Die wêreld sou verskriklik sleg gewees het as ons almal maar net 'n duplikaat van mekaar gewees het, nê. Nee. Nou wat wil ek in hierdie oggend sê? Ja, die negatiewe, die wat wil ek in Engels ook, die bad vrugte moet afgelê word. Dit moet stop. Werk daaraan. Maar in dieselfde asem wil ek sê die goeie ding, die vrug van die Gees, maak dit sterker. Miskien sê jy in hierdie oggend, ja, maar ek voel deur die genade van die Here, ek voel ek's redelik vriende, redelik liefdevol. Ons sê, prys die Here, dankie vir dit. Maar laat jou liefde groei. Gee uit nou en laat dit uitwas kom, maak dit meer. Jou sagge aardheid, laat dit uitkom en jou passie vir mense, die omgee, al hierdie mooi dinge, laat dit meer uitstaan vir die Here. Dis nie vir jouself nie, nê. Dis vir die Here en dat ander mense daardeur gebles kan word. Nou, en dan in ons tekswerk, kom by hom, is daar een mooi eigenskap wat daar genoem word en daar staan standvastigheid. En dit is seker die mooiste eigenskap as iemand in jou getuigskrif vir jou moet vermeld, maar die persoon is standvastig. Nee, en dit is iets wat mense dadelijk vastgryp en hulle beïndruk. Nou, standvastigheid beteken, jy het sekere beginsels in hierdie lewe, en jy hou daarby.
reg is vir jou reg. Verkeerd is vir jou verkeerd. Jou ja is jou ja en jou nee is jou nee. Jy word nie heen en weer geslinger en dan vandag sê jy, maar dis my beginsels en dan skielik verander dit weer en jy kan weer met hierdie ouens saam nie. Nou ons leef in 'n tyd waar dit so reg lyk om in die stroom saam te gaan, nê? En daar's maar min weerstand met die stroom saam. En ag, dit lyk maar alright en ons gaan met die stroom vat, saam. Maar standvastigheid, glo ek, is absoluut noodsaaklik vir die kind van die Here. En ek glo in die tyd waarin ons lewe, meer as ooit, is die Here besig om hierdie standvastigheid in ons te kweek en na vore te bring en te vestig in ons lewe. Nou, dit word al moeiliker en as ek die Bybel reg verstaan, dan gaan dit nog meer moeiliker gaan. Paulus skryf vir Timoteus en hy sê vir hom, weet dit, dat in die laaste dae gaan daar moeilike tye kom. Hy sê, die mense gaan liefhebbers van hulle self wees. En ons leef in die tyd waar dit om die mens draai, om die mens sentreer, die ego van die mens, en dan sê hy, en hulle sal meer liefhebbers wees van genot as liefhebbers van God. Ons leef in 'n wêreld waar die minder belangrike dinge is vir die mense die belangrike dinge. God op die agtergrond, dit moet omdraai as ons die Bybel reg verstaan. God op die voorgrond, die belangrikste, hy sê, hulle sal wees, hy skryf het ons goed daar, dan sê hy, in die laaste dae sal die mense wees, wreed, onversoenlik, sonder natuurlike liefde. Al hierdie goed, lig hy daar uit, en dan besef ons, dis die tyd waarin ons leef, kyk so 'n bietjie televisie, en dan sê jy sien, hierdie optogte van die mense, die geweld, die haat, die konflik, al hierdie goed, wat net elke dag meer en meer word, dit eskaleer, en ons as kinders van die Here, kan nie daarmee saamgaan nie, ons moet nie laat dit ons verkeer beïnvloed nie. Nou, die vraag vanoggend is, en ek nog net twee blaai, die vraag is, hoe word 'n mens standvastig? Nee, baie belangrik, hoe word ons standvastig? Nou die Engelse vertaling sê, you, dis die Here, you will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you. Met ander woorde, daai volle vrede kom, en jy kyk na die wêreld, na die mense, na die stroom, kyk na die Here. Is jou oë op die Here, nê? Nou, waarop is ons gedagtes gerig? Waarop fokus ons? Kan so baie keer fokus op so baie onnodige dinge, klein, petty dingetjies, in plaas dat ons sê, okay, vergeet 'n bietjie daarvan, die groot saak, die Here, ek wil in lyn met hom kom. Ek wil op hom fokus. Nou, jy weet, ons wil hê die Here moet na ons kyk. Almal van ons, ek ook. Ek wil hê die Here moet na my kyk, want ek het hom nodig. Ek wil hê hy moet my bewaar en beskerm. Jy wil ook hê hy moet jou bewaar, hy moet jou beskerm. En hy doen dit. Ons het dit gehoor in die getuienis. Ons wil hê hy moet ons seën en vir ons sorg. Maar is ons bereid om hom eerste in ons lewe te stel? Die Bybel sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Jy weet, solank 'n mens jou fokus het op al hierdie ander goed, jy gaan regtig nie standvastig in die Here kan wees nie. Al is jou hart om standvastig te wees. Jy moet jou fokus kan regkry.
Nou die Here is so getrou. Hoe getrou is ons? Ons teksvers het 'n wonderlike belofte. Hy sê, "U sal hom in volle vrede bewaar, want u in standvastigheid dan dien." Nou ons leef in 'n onseker en deurmekaar wêreld. En in hierdie onseker wêreld, soek mense na rustigheid, hulle soek na vrede. En dit wil lyk of die meerderheid van die mense dit nie vind nie, of dat hulle ontwyk. En die mens soek na kits oplossings wat nie bestaan nie. Mense hardloop apteek toe. En want hulle is gestres, hulle is angstig, hulle is bekommerd. En hulle hardloop apteek toe en hulle wil 'n kalmeerpilletjie hê en hulle wil 'n antistrespilletjie hê en hulle wil 'n slaappilletjie hê en ek weet nie wat alles nie. En as jy hoor by iemand anders wat 'n pilletjie gebruik, dan dink jy ek probeer daai een ook nog. Maar ek wil vir jou sê ek het niks teen pille nie, nê. As jy hom wil gebruik, doen dit. Maar die punt wat ek wil maak is ons moet kom by 'n permanente antwoord vir ons lewe, nê. Ware vrede is net te kry by die prins van vrede. As daai medikasie vir jou rustiger maak, gebruik die tyd om by die prins van vrede uit te kom. Laat jy die ware standvastigheid in Christus kry. Wil vir my baie keer lyk as mense dan hierdie dingetjies het, dan kom sit agterbeur, maar ek's nou fyn, nê. Maar jy is nie net om fyn te wees nie, jy's om standvastig in die Here te wees. En jy sal net standvastig wees as jy werklik by die prins van vrede uitkom en by hom los. Nou iemand het eendag gesê, miskien is dit 'n bietjie grappig gewys, hy sê los die pil en vat die gospel. Nou maar as jy kan hoor wat ek in dieper sin vir jou wil sê. Gebruik en kom en koop die tyd uit. Nou die antwoord lê daarin om te strewe na hierdie standvastigheid. Jy weet, moenie vandag die Here dien en môre dan gaan jy maar weer saam in stroom in die wêreld en die vriende nie. Een ding moet ons baie goed verstaan. Die enigste sekerheid is in Christus Jesus. Mense voel baie onseker in ons tyd, jy weet, dit is wat maak dat die mense so angstig raak. Nou, die enigste sekerheid is net in Christus Jesus. En geen enigiets anders nie. Daar is geen sekerheid in aardse dinge nie, geld, skatte, al daai dinge. Daar is nie sekerheid daarin nie. Daar is nie sekerheid in vriende, familie is goed om hulle te hê, maar ook dit kan nie vir ons daardie sekerheid, daardie standvastigheid gee waarna ons smag nie. Nou, jy weet baie keer om voel ons, maar ek beleef 'n storm en ek voel of ek gaan sink. Nou Petrus het by tye op op 'n tyd toe is hulle op die see. Nou kom 'n geweldige storm en Jesus kom na hulle toe en Jesus sê, "Here, ek wil graag loop." Nee, as hy loop, en hy loop. Maar toe kyk hy na die golwe en hy skrik en hy word bang en daar sink hy. En toe hy sink, toe sê hy, "Here, red." Ja, Here, red. Hoeveel keer in die lewe doen ons dit dan 'n bietjie, jy weet, lusbie, Here, red. Here, help. En hy bid en hy roep uit. Die Here steek sy hand. Hy vat hom by die hand. Hy bring hom nie dood. Nee. Ek glo ons leef in 'n tyd waar die Here vir ons wil sê, klim uit jou boot en klim in my boot. In Jesus se boot gaan jy nie sink nie. Al wat ek vir jou wil sê. Maar as jy in jou boot wil vaar,
jou manier, jou gedagte, jou denke, kan ek vir jou sê, woord gaan nie sink nie. Maar as jy inklim in Jesus' woord, die saal nie sink nie. By hom is sekerheid. En mag die Here ons help, dat ons werklik hierdie wyse ding sal doen by die Here en die boot sal klim. Nou, die vierde vers, en hiermee sluit ek regtig af, hy sê, vertrou op die Here vir ewig. Luister na daai woord, vir ewig. Nie net vandag, as dit miskien moeilik gaan nie, en dan en wanneer, hy sê, vertrou op die Here vir ewig, want in die Here, Here, is een ewige rots. Wanneer die Bybel sekere dinge herhaal, dan wil het vir ons geweldige klem daarop plaas, dat het belangrik is. En hier kry ons, vertrou op die Here vir ewig, en dan sê hy, want, nie in jou geld nie, nie in mense nie, nie in enig iets anders nie, want in die Here, as jy ouens dankie mooi gehoor het nie, want in die Here, Here is 'n ewige rots. Ja. En hier is iets geweldigs in. Die vertroue. So die Here wil hier deur die skrywer vir ons sê dat waar is ons vastigheid? Waar is ons anker? Waar is ons hoop? Waar is ons toekoms? Hy sê vertrou op die Here. Ek het aan die begin vra, waar kom ons vastigheid? Vertrou op die Here as dit goed gaan. Vertrou op die Here as dit sleg gaan, hè? Dit is, dan sê ek vir jou, jy het geleer wat standvastigheid is volgens die Here. Vertrou op die Here vir ewig, want in die Here, Here is 'n ewige rots. In hierdie wankelbare wêreld, die rots Christus, as jy op hom staan, kan nie wankel nie. Onwankelbaar vas op die rots, Jesus Christus. Nou, net 'n vers verder aan sê hy, die Here maak die pad van die regverdige gelyk. Met ander woorde, wat wil hy vir ons sê, nadat hy hierdie hoofstuk begin het, en vir ons duidelik praat van standvastigheid, wat die Here in ons wil inbou en inwerk, dan sê hy, dit kom deur absolute vertroue op die Here. Hy is ons sekuriteit, ons anker, ons hoop. Dan sê hy vir ons, maar die Here gaan jou pad gelyk maak. Nee, so baie keer wil ons sê, Here, maak my pad gelyk. En ek glo die Here praat volgens met mense, miskien is daar persoon of twee, oor jou pad, en miskien is jou pad moeilik, en ons vertrou die Here, maak my pad gelyk, maak hom voorspoedig, maak hom reguit. Maar, en die Here gaan dit doen, maar daar is ook 'n ommeswaai wat hy in ons lewe en ons hart wil hê. Daai vertroue op die Here vir altyd, vir ewig, goeie tye, slegte tye, ongeag, Here, ek glo in U en ek is aan U uitverkoop en ek weet by U alleen is ek veilig. En dan sê hy, hy sê, U sal hom in volle vrede bewaar. Wie hierdie standvastigheid die Here dien. Kry en hoor, bewaar, bewaar. Die Here bewaar jou soos die appel van sy oog, hy bewaar jou in sy hand, wanneer jy so onwrikbaar op hom vertrou. En dis wat die Here vir ons wil doen, jy weet, ons moet regtig hoor, verstaan, dis ernstige tye, deur mekaar tye, maar ernstig in die sin, dat die Here sê, tyd is besig om uit te hardloop, tyd om reg te maak, om standvastig te word. Moet nie sê, môre sal ons by standvastigheid kom, nie. Hoe lank wil jy nog in hierdie skool wees? Begin vandag inkom in hierdie skool, die proses van standvastigheid en van groei. Prys die Here, kom ons sluit ons oë in gebed.
Raak baie stil. Ons hoef goed om stil te word. En oggend vir die Here sê, Here, hier is ek. Hier is ek. Hier is ek. Ek hoor die woord. Ek hoor die stem uit die brief wat sê, word standvastig. Vertrou op my. Dis jou kans. Dis jou tyd. Dis jou geleentheid, sê die Here. Tyd om nader te kom. Tyd dat ek groot dinge in jou lewe kan doen. Maar besef dit, dat ek die enigste antwoord is, die enigste oplossing in hierdie weg. Die enigste wat vir jou sekerheid kan gee, die enigste wat jou kan vashou, veilig kan vashou, en wat jou eindtyd kan bring, wat vir jou hierdie mooi dinge kan doen. Nie rechte toekomst, maar dan mense wat vanochtend net wil sê, ek gaan jou nie vroeg te nooi nie, jy wil net jou hand lig en sê, doen vir my gebed, doen vir my gebed, het rechte op die Here nodig, daar is handen wat opgaan, handen wat oor ons opgaan, handen wat opgaan, Here, sien my raak, ek het jy nodig, ek wil standvastigheid in my leven hê, ek wil nie meer speel nie, Here, want jy is ernstig, daarom is ek ernstig. Dankie vir elke wat jou ontmoet. Here, in hierdie oggend, dank ons U vir die groot liefde, vir die genade, die goedheid. Dankie dat U bemoeienis maak met ons as mense, ook in hierdie dom, ook ons wat hier by mekaar is. Dat U vir ons wil sê, my kind, kom nader na my toe, kom sit jou voet op die rots Jesus, word standvastig in my, plaas jou vertroue net in my, moenie om jou kyk na ander, na mense, moenie kyk na dit wat aanloklik en bekoorlik lyk nie, vat jou oor van dit af, Here, dat ons sê, dankie vir die stem, dankie vir die roepstem, dankie vir nog een geleentheid. Ons wil het aangryp, Here, met alles binne in ons. En ons wil vir U sê, Here, op U alleen vertrou ons. Ons wil fokus op U, dat Here, U gee volle vrede vir die wie sy harte op U gerig is, onverdeel, elke dag. Vergewe ons, Here, waar ons na storms gekyk het, vergewe ons, Here, waar ons toegelaat het, dat dinge rondom ons van die weg vat. Vergewe ons, waar ons onstandvastig was, en Here, maak ons dan, soos U woord sê, soos U ons wil hê, vandag, en elke dag, wat U vir ons spaar, en solank as wat U vertoef, om te kom, Here, wil ek bid dat die sondige vrugte van die vlees sal sterf in ons lewe, dat het sal doodgaan, dat ons dit sal aflê en dat ons sal opstaan in 'n nuwe lewe in Christus Jesus, Here, en dat ons die vrug van die gees sal koester, dat ons liefde en vrede en vriendelikheid en sagmoedigheid en lankmoedigheid en al hierdie wonderlike dinge, wat die Heer die Heilige Gees vir ons skenk, dat ons hierdie dinge in ons lewe sal innooi, dat ons dit sal koester, dat ons dit sal sorg en versorg en koeien, Here, so dat U ons eendag van U kan hoor, mooi so, goeie getrouwe diensweg, jy en die tuin waarop jou aangestel het, die boom van jou lewe, het jy versorg en jy mooi dinge, wat ek beplan het in jou lewe, dit het jy gekoester, dit het jy gekoeën, en daardoor kon jy my verheerlik. Help ons, Here, om werklik te verstaan. Help ons om in die vloei van die gees te gaan. Help ons om oor te gee waar U is, die pottebakker. Ons is die klei. Elke ding wat nie reg is nie, vorm ons, maak ons maar oor wat dit nodig is, Here. Vat uit, ruk uit, roe uit, vat weg, maak skoon. Alles wat U behaag, doen dit, Here, so dat ons net kan wees
wat U wil hê en dat in ons lewe sal oorbly dit wat U nie behaag nie, Here, deur die krag van die Heilige Gees, met die hamer, Here, vermorsel die werke van die vyand, elke skans en vesting van hom, bring dit af en werk dit neer, sodat ons vry kan uitgaan en vir U kan leef, soos U graag wil hê. En ons geer U die lof en eer in die naam en aanbidding in Jesus' naam.